As Romeine 8 vers 31 tot 32 sê dat God vir ons is, en dan die vraag vra wie dan teen ons kan wees, dan mag die plek waar ons in die lewe is 'n verskil maak aan hoe ons daaroor dink. Die gelowige wat baie swaar kry en in 'n stryd om oorlewing is, mag anders daaroor dink as 'n een wat gerieflik lewe. As jy elke dag bitter swaar kry, hoe sal jy daaroor dink dat God vir jou is? En aan die ander kant, as dit met jou baie goed gaan en jy elke dag meer as genoeg het, hoe sal jy daaroor dink dat God vir jou is? Maar sê ons omstandighede vir ons of God vir ons of teen ons is. Die duiwel sê maklik vir ons as dit met ons sleg gaan, God is teen ons, maar dis nie waar nie. Romeine 8 vers 31 tot 32 sê dat God deur Christus se offer aan die kruis vir ons gekies het en dat hy nou saam met ons teen die sonde staan. Dit maak dus nie saak in watter omstandighede ek is nie. God kies om deur Jesus Christus saam met my in daardie omstandighede te wees en my daardeur te dra. Jesus Christus het homself vir my aan die kruis gegee en daarom sal hy in alle omstandighede vir my wees en sal sy genade vir my genoeg wees. Dit gee my vandag hoop dat God vir my en by my is. Maak nie saak hoe my omstandighede lyk nie. Soos 2 Korintiërs 12 vers 9 sê, sy genade is vir ons genoeg en sy krag kom juis tot volle werking as ons swak is. Gee dit ook vir jou hoop dat ongeag jou omstandighede, God altyd by jou is. Selfs al sê jou omstandighede ook vir jou dis nie waar nie. Vertrou jy God wat vir jou en by jou is met jou lewe en omstandighede, al gebeur wat.